Ja, dat tot zo ordentelijke mensen zijn van Deventer vandaag niet onrustig wees oor sy vrou. Het is voor mij wonderlijk dat een jongetje zo lelijk soos Josef Skeepers nog een rede moet wees ook. Die wortel van die sonde sit diep. Ook is so diep nie. Ek meen nou van Deventer kan Josef net nie by sy vrou vertrou nie, dis al. Maar die wortel, Mietie. Die wortel. Is dit nou oor die Griekie wat sy naam Paulos hier aangekom het? Of is dit oor die Skeepers wat so Engels gesind is? Of is het oor Josef so lelik is? Sê my dit. Ek sê jou waar is die wortel van die sonde. Die wortel van die sonde is verborgenhede. Wat baarde die mens om daarna te soek? Het sit in die hart. Maar ek bedoel nou genis. Ek sê nou maar, Josef was een mooi jongetje. Dit was hier as belang is. Uiterlijke. Ach, wat sy uiterlijke? Die siel Josef is so lelik soos die nacht. Ai, vreeslik, die arme kind. Jy kan maar hier by ons rondvra wie die onaardigste jongetje is wat nog in die distrik aangekom het. En allemaal sal vir jou sê, Josef Skeepers. Klein koppie, een kind wat die waar om een hoek sien aankom. En een nek wat lyk asof daar nie genoeg rugstring is om die ding reg op te hou nie. Hy veldie, sies, nou onthou jy nog hoe volmoed die arme siel nog die dag was. Morro, morro, morro tannie. Morro, Josef. Josef, en waar vry jy die is dan? Ek vry maar so hier en daar oom. Nee, ek dacht aan, jy is achter die Van Deventer dochters aan. Kom nie eindelijk reg nie, Antie. Nou loop ek maar. Maar ek probeer. Ek probeer. Tot ziens. Tja, so lelike mens moet natuurlijk harder probeer. Hai, mens, is half aardig. Kijk nou. Morgen, Jusine. Gaan het? Gedank. Kan ek jou pakkie doen? Niet om. Ach, nee. Een mens word skoon hartseer vir die man. Jy sien na. Lyk my Josef probeer, he? Ach, hy is sommer simpel, Timothy. Wie kyk nou na Josef? Ja, nee. Maar toe die Griekie hier aankom, is hy en Josef baie gauw dik. Oor die Skeepers is hoe Engelse sint is natuurlijk. Stel jy ons dan nie voor nie? Dit is nou papa's. Sy van is so bietjie moeilik. Dit is Lena en dit is Annetjie van Deventer. Hallo. Praat hy net Engels? So bietjie. Hy is 'n Griek uit Griekeland. Wat is sy naam? Papa sê ek vir hom, en dis al wat ek kan uitmaak. Klink verskriklik getroud. Nee, nie wat ek kan uitmaak nie. Jy moet hom bring, dan leer ek hom Afrikaans van die regte kant af. Jy het my dan laas weggejaag. En kyk vir Annetjie, ek so met papa's opzit. What they say? They say we can visit. Nou moet ek met Josef sit en jy kry daar die mooie ou. Gaan net 'n bietjie op sy plek, man, ons kom ons later omruil. Hoe gaan jy met hom praat? Die ou wat so lyk, hoef ek nie te praat. Wat sy naam Paulus het hy gesê is uit? Ek kan nie mooi uitmaak nie, oom. Nou, wat kom maak hy hierso? Ek dink hy die plot achter hom Veldsmann gekoop, oom. Ah. Groente, dink ek. Ah. Nou ja, kyk, die tante en ek gaan nou maar slap. Jou is ek nie skrikkerig nie, Josef, want ek weet jy is dietlik. Maar jy moet baie oog hou, hoor. Nee, oom, ek sal, oom. Anna, Jena. Ons gedra is altyd paal. Nou ja. Nag, Josef. Nag, wat noem my mense op? Papas. Wel, sorg net dat het nie hier gebeur nie. Kom, vrou. Hulle kan bly tot 11:00, Lena.
Ja, pa. Nacht, pa. Nacht, ma. Nacht, pa. Nacht, ma. Jong, en toe sit nou 'n saamvryery. Toet die Griekie nou toegang by die meisies, en Josef by die ouers, en dis 'n leery by die Van Deventers aand vir aand. Totdat ou Van Deventer naand so ver langs begin om die Griekie goed te praat. Wat moet jy ding dat val nie? Koos? Ja, ek check het, tenisik is nou daar. Ha? Ek sien Josef en die klein Griekie kuier dik daar by die dogters. Ja, hulle kom nog wel daar, ja. Netjie se gesiggie op hom, die, wat se naam Paulus? Ja, hy is die onaardige seun nie. Praat net swaar, jy weet my. Sê daarom nou al koffie, Lena leer hom. Ja, nie die sal sy. Maar jy weet, ek vertrou ons nie, jongetjie met sulke ouma kaart kyk boutjies nie. Nou ja, jy weet, ek sê vir die vroue, die seun is nou 'n Griek en so, en ek moet nog sê, naam uit my kop uit leer. Maar dit kon erger gewees het, jy weet. Nee, dis waar. En geld het, jy weet. Geld het. Plot contant gekom. En Josef kom hy daarom oor die weg? Ja, nee, die sal ek nie kan sê nie, gans. Weet jy? Weet jy? Ja, beter om ek stap het oor na Jon toe. Is die vag op die Griekiese bors wat leer daar so vang? Dink jy? Maar iemand moet vir die kind sê, almal in die dorp weet nou hy het 'n vag. Hy kan maar sy hemd toeknoop. Hey, wat is Nampolos? Where's Josef? Joseph, not right. Liefde. Nee, Lena begin Afrikaans reg. Kom ons loop kyk. On to be trained on the die weer was bitterlik. Nou die washoek gelos. Ja, die liefde is 'n vreeslike ding. Sou jy kon weet. Hy sal dit oorleef. Joseph, eat man. Daar nog kruid aan met die. Papa het vir my toepa uit die Kaap uitgebring. Josef, hoe lyk jy goed? Dis mos so 'n poeiertjie aan met die. Wys. Botteltjie, hè? Ai, Josef, jy kan gerus sy sakdoek was, man. Slaat hom eers self met 'n hamer en dan weet jy hom. Genus! Genus! Het jy al toepa gesien? Staan op die botteltjie. Weet jy, jy gee my nie van daai goed in. Vir jou? Dis vir Josef, man van hy van Deventer dogter. Wag, ek kom kyk. Meisjes, sal die eerste man wat sy sien. Jy gaan al die sjokolade opsmelt voor jy 'n druppel van die goed en het jou boutes te warm die dat die goed so meegee. Lyk vir my baie soos jy 'n lappoeiers. Doen glo niks aan die maag nie, Vels. Het sal nie veel van 'n vryery afgee as jy nooit elkers moet hol nie. Jy weet, Veltie, dis nou een ding, 'n mens kan nie met 'n maag aan jou vry nie. Nee, maar wat doen dit dan? O, die papier sê, dit werk nie altyd nie, maar as hy werk,
Ons het sterk pak. Maar raak die meisie verlief op die eerste ou wat sy sien. Is mooi, heeltemal. Nou maar, hoekom soek jy nie van die saftes uit nie? Dan suig jy die binnenkant uit en dan sit jy die poeiers in. Josef! Ik wil doop al oorneem. Kijk hulle. Ek wou nie voor die mense praat nie, Josef, maar ek is gewillig om die bietjie wat nog oorgebly het by jou oor te neem. Nee, oom, as die nie vat nie, gaat ek weer probeer. Ek sê jou goed betaal, Josef. Geen die adres en bestel ek, en dan gee ek terug. Toe man, Josef, dink dan aan jou oom genis. First we eat, then I go kitchen, you go stoop. Then you give chocolates. You only give chocolates in dark. Nee, ons werk om so. We eat first, eh? As Anniekie net wil ek kom, you tell Anniekie to come and stoop out, okay? Hallo, papas. Ja, Anniekie. Come in, papas. Lena, jou pa gaan nou slaap, maar jy vraag hem vanavond wat gaan hy doen aan sy roomscheid, hoor? Ja, pa. En dan leer hem nog een paar woorde, pa het een behoefte om met die man te praat. Ja, pa. Jy wil nie weer hoor as ek hom vraag of hy Afrikaans kan praat, dat hy uitkom in die woord liefde. Ja, pa. Excuus, pa. Leer hem ander woorde ook, soos twak en groente en so. Nou ja. Nacht, my kinders. Nacht, pa. Nacht, Josef. Nacht, Wansedan, Tobbelus. Sê van papa's, pa. Is jy besimpel? Dis te aardig, man. What's he say? I must teach you more Afrikaans. You teach me Afrikaans in kitchen. Now wait till his shoes fall. Moeg een kop seer. Ek gaan nou slaap. Ons gaan sit bietjie op die stoep toe. Net as jy nie weer wil vatterig raak nie. Nee man, ek sal skaflik wees. Nou kom dan. Anniekie. Bly weg van my af, Josef. Ek is nie van plan om jou te vry. Ek wil jou net chocolates aan presenteer. Vry ook nie vir chocolates nie. Vat net tweekies, man. Ek is nou nie so nie. Jong, hierdie chocolates van jou smaak snaaks. Ons beter het nie lig gaan eet. Nee, Anniekie. Waar wil jy nou terug lig toe, man? Ons is nou iets nou hier buite. Maak of jy moet ding is. Niet! Hoorie, so ek het nog. Hier een is vars. Hier is vars. Proe al daai. Nou, baie ook. Soentie. Josef, los my man. Soentie. Dit hoe kom jy vir my, wat chocolates voer? Soentie. Daar, trek jou chocolates. Ek gaan slaap. Soentie. Ek gaan slaap. Lena gaan nie vir wat sy naam Paulus nou al los nie. Oh,
Annetjie. Annetjie. Verloop, Annetjie. Verloop nou, Josephie. Annetjie. Chocolates opgevreed. Skoot verzet. Is nog niet. Nou, soos ek nou die ding het, het die ding eerst die volgende dag begin. Die varkens doe vrot van die doepa, maar het sy maag nou niks gedoen nie. En Josef sê, as jy hem nou kan kry om daar oor te praat, hy word die volgende ochtend wakker van een gesnork by sy deur. Morgen, Tannie van Deventer. Morgen, Josef. Tannie, is dit ook oom van Deventer se varkie hier? Die ding is al achter my aan. Ja, dis die oom se varkie. Maar Josef, kom in. Kom drink een kopje koffie. Tannie het nou net gemaakt. Man, Tannie, waar is die hok? Die ding is achter my aan. Net hier achter. Ga sit daar weg en kom drink hier kopje koffie. Nou, nie weer uitkom. Wonder waar vir Josefie bly. Josefie, maar bedoel seker Josef Skeper. Ja, het gesê ek wil koffie drink. Ach, hy is een pes. Skam vir jou, Anna. Kijk hem voor ochtend so. Ach, hy is mis as een van die oude stekerbrakkies. Sy lelikheid word vir mens na ontrarig mooi. Ma? Vrou! Ja, ek sê so. Josef Skeper is my dedelike mooie jongetje. Nee, o allemintig, o aarde. Wil jy nou op dies aarde meer? As my paar oe dit nie gesien het... Dit sê jy net een keer. Wees jy, die wereld is boos en vol van weer. Josef! Wat gaat aan? Is maar so van die winterse vark is het nie? Vas my nie, noem my nie los nie. Jong, die dier kyk nie vir jou soos een vark vir my mens behoort te kyk. Dat is iets onbehoorliks in die dingse manier van kyk. Miete, ek het nie rus of dierte van die vark nie. Ek vat haar hok toe, maar sy breek uit. En dan soek sy my, deerdra haar als. Mense sweer dat die vark is verlief op Josef. Kijk hoe kijk die dier. Ja, sulke gedagtes ken jy. Nou, van wanneer af het jy die sone, Josef? Ek nou die aand, Miete, toe vir Annetjie die doepa verloop gaan geet. Toe kryk die ding na in die tuin waar sy chocolates weggegooi het. Josef Skeepers, vandag het jy moeilikheid. Starig nou, Koos. Oom... Ja, my gemis, wie wat doe die klein swerkater? Hy kom daar aan doepa, by die dochter. Ach, waar kom jy daar aan, Koos? Hierdie klein Griek hierdie, wat sy naam Paulus sê het verleen, hy had die botterkie gewys ook. Wil hy jy jou, hy jy nie? Oom, en wat van my vark? Kijk, hoe lyk my vark? Sy het van die goed al gekry.
man Koos. Die Griek het nie genoeg Engelse Afrikaans samen om so 'n story te vertel. Maar kyk hoe lyk my vir. Wag, waar gaan jy skepers? Ek is nie klaar met jou nie. Mens, was vir jou 'n ding. Ou van Dewender belet Josef sy huis en hy wil hom aankla van diere mishandeling en sulke goed. En later kom trok hy die vark. Koos, en waar jy nou met die vark? Spekulant toe. En ek gee vandag op nie om of hy in die ou huis sit. Waar het hy kom? Hoekom gee hy nie vir Josef nie? Nee, weg sê ek, weg. Vark soek me daar nie aanmatig nie. Maar wat dink jy sou die dier in Josef sê? Sou nie Koos sê nie. In elk geval is dit sy pote nie meer by my. En wil die ou vrou die goed aangekry, weet jy nie wat om te verwag nie. Ai, sies toch. Kijk hoe kijk je arme dier deur die tralies. Ja, liefde is liefde. Nee, dis wat my so klaar maak. Sy's weg, Josef. Toe maar, Josef, vir 'n vark was sy nie te onaardig nie. Hy is jou. Maar tot vandag sal jy nie 'n skewe woord oor Josef van daai van Deventer vrou hoor nie. Vreeslik. Het staan alweer aan nieuwe jaar toe. Ja. Tijd is nie ding wat stilstaan nie. Ja, die mens moet hom bedink. Maar al party mense. Ja, elke jaar kom die mens nader aan die amandelboom. En die springkam wat hom met moeite voortsleep. Die mens is maar aldag op pad na sy ewige tuiste. Sê Dawid van ouds die psalmdigter. Die prediker het so gesê. Laat het wees wie ek wil. Ek voel saam met die man as hy sê die mens moet hom bedink.
Want een van die dae sleep die springkaan om met moeite voort. En die kruik val stukkend. En alles. Ha, ach, terugenis. Mens so sweer, jy sal klaar 'n mankoliekerige springkaan. Het is nie met moeite dat jy jou agter elke ongevryde wierwee en wees aansleep nie. Ja nee, as dit by die vrykom is, jy is 'n leeuw wat op die straat rondgaan. Trachtende wie jy kan verslind. Ja, elke vroumens. Het word juis weer nuwe jaar tyd vir sonde bedink. Julle bespot my oor nuwe jaar. Julle bespot en beskimp my. Ek het nie 'n woord gesê nie. Is julle beskimp my? Vriende noem julle julleself. Vriende. Na alles wat ek vir julle gedoen het. Hy wie veld is so beswaard soos daai silam kan wees iets om te belewe. Vir wat roep hy nou so op alles wat hy vir ons gedoen het? Sou nie kon sê nie. Maar nuwe jaar sit nog dwars in sy kroppie. Ja, dit was vir jou dan. Nee, bietjie nie. Vreeslik. Hy wie veld, ek voel altyd met die middernagdiens met 'n mens eintlik wie klaag oor die kortstondigheid en soos gras is hy daar in al die klas van snare. Maar voor ek my kon kry, dink ek aan genus. En as dit moeilik om jou lag te hou. Was vir jou wat dan? Net 'n bietjie nie. Vreeslik. Oor Lefien van Genus was nog nie koud nie. Toe was hy. Met permissie sê ek het so ongedurig. Een van daai wewenaars, mens wil nie praat nie, maar een van daai wat oor die hoop grond langs die oop graf struikel soos hulle rondkyk onder die vrouens. Daai groen maatjie van die ondernemer sê ek altyd is geweek aan trane en nuwe begeerende deur deurmekaar. Genus was so. Fien skaars koud toe moet jy sien gaan vroue in daai winkel ons sien nie. Hier is vir jou 'n vry lekkertjie. Hi oom Genus. Julle vlees spuite. Ja. Ag, sies man. Ag, toe maar Poppy, is net 'n grappie. Maar die ding van nuwe jaar het al begin met die nagmaal van Oktober maand se kant. Gebruik Genus nie sien? Genus het nie nagmaal gebruik nie. Nee, wat sê jy by nou, Mietie? Ga sien, Kelkie's net so aangestuur. Is vir my wonderlik dat 'n mens wat so vol van sy eie regverdigheid is soos Genus beswaar kan wees oor nagmaal. Onthou jy sy groetery nou die dag toe ons oor Doenie gepraat het? Nou dat jy sê. Ja, doe mij dan prachtige week vanmorgen. Ja, ja. Oeh. Die jong Doemietje is allemaal wonderlijke prediker. Wonderlijk. Ja, hij zal nog baie seën op zijn bediening. Ik kan daarom voor jou ding voorskilder, hè. Meen as hy van die groot vuur praat, voel je jou al skroei. En as hy by die geknars van die tanden kom, is het al voor my vir om begin saamknars. Ja. Wat nou verlede week oor die begeerendhede? Vat dit nou. Daar wat dit sê as 'n man na 'n vrou kyk om haar te begeer, dan het hy die permissie. Alle. Ag, want julle weet. Vir my 'n kwaai opgaaf daarin. Ek bedoel van na 'n vrou te kyk sonder 'n begeerendheidjie. Swaar vir 'n gesonde man. Ja. 'N Mansmens is maar 'n soort dier. Jy moet op 'n plaas groot word om mansmense te verstaan. Geen bedoel nasie maar vergewe met die was vreeslik om pa te moet staan vir elke los gedagtetjie. En nou Genus? Sou hy naar wees of iets? Wag, laat ons hoor.
Gennis, heb jy toeval of iets? Wil jy water of iets hê? Veldsman. My broer, my broer. 70 maal 7. Beswaard. Wat het ek nou gedoen? So nie kon sê nie, maar jy ken hom, as hy allemaal begin broer, is hy nie lekker nie. Dink jy ek moet loop reg maak met hom, Mietie? Maar wat? Ook weer waar. Dink jy dis oor die ding dat hy die nagmaal gebruik nie? Wat een ding nou, Mietie? Die 70 maal 7 broer ding. Mietie, ek verstaan van die ding niks. Baie gedink oor die ding ook, ek kan nie uitmaak. Ek dacht dus so, hy is toch nou gedurig beswaard en is elke derde dag sy ding met sy gezicht halfstok aan sy mens omraak loop. As hy nou wil kopskie wees, moet hy maar worstel op sy bed en later nou die ding uitkom. Jongen, as let die van jou nou so aange warrel kom? Sorry, kon sê nie. En nou let die ding? Nee, Veldie, nou verstaan ek van die wereld niks meer nie. Nou waar Veldsman aan let die gekom het, sou ek nie kon weet nie. Genis sê my eendag, maar dit was nou voor die tyd toe Letty hier voorbij stap en ding. Middag dan met die middag oefenis. Middag, Letty. Aanvallige enkie mee, sou ek sê, Genis. Ja, nee, mooi, juffrou. Waar vraag ek jou, kry Veldsman, so'n vrou? Hy is seker al 50 en sy is jonk. Meen met sy pens en sy plot, so'n vrou. Dis oor hy so diep kan praat met die. Eventueel, een mooie mens, lange haare, neusie netjies, oogies wat sy ook maar lekker kan trek, en sy kan ook maar tyd bek as sy wil. Maar eventueel, toe Veldsman haar vra waar sy nou vandaan kom, sê sy sy verstaan van die wereld net mooi niks. Ek kom even daar by hom genisse wankel om een stuk blauw seep te koop. Toe sien oom Snaaks met my. Nou het hy iets skeefs gesê, Aletta? Nee, ek sien winkel in, en hy staan achter die toonbank soos altyd, en ek stap nader, niks Snaaks gedoen nie, morgen gesê en alles, vra blauw seep. Môre om Genis, ek vraag een stuk blauw seep. En nou om wat kyk oom my so? Wyk al het, Veldsman, wyk. Oom? Laat my in vrede. Oom, wat gaat nou aan? Wyk, wyk. Myta, los die eiers en kom help. Wyk net asseblief, loop om in my oor uit. Wyk, Delilah, wyk. Ek toer nie, wat doen ek oom? Wat sê Delilah is dit nou? Asseblief. Net so, Delilah. Hy voel hom seker weer getoer, los hom. Hy sal die spulletjie self uitworstel, jong. Hy het weer toerstories in sy kop. Veldie? Hy het my ook nou die dag gebroer. Jy moet my jou seep by Isaacs loop koop. Jong, is hy helemaal reg? Seker nie heeltemaal nie. Laat ons nie oordeel nie. Jy is te goed om waar te wees. Een mooie mens. Al sê ek het nou self. Een blommetjie met die. Een sachte oud blommetjie. Nee, nou verstaan ek Genis. Hoe nou? Nee, niks. Mooi rond in die steel ook. Mietie? Jong, ek ken een mooi kind as ek een sien. Sy is so jong nie. En jy is natuurlijk nie so oud nie. Maak ek sy mond vir hom toesie? Maar Genis, die verstaan ons nie. Want hy het nie net opgehou om nagmaal te gebruik nie. Nee, toe versig hy om sy pa voete in die kerk te sit. Doe nie en Veldsman net gaan praat, want ons wis mos nou nie wat met die man aan die gang is nie. Broer Genis. Maar dis mos nou nie genoeg net om vir my te sê, jy is beswaard. Dan moet toch een rede wees. Dominee, ek worstel elke nacht. Ek wil nie daarover praat nie. Ek is diep beswaard, dominee. Diep beswaard. Broer Genis, maar het broer Veldsman of sy eggenoot en of jou iets aangedoen? Nee, dominee. Broer, ons probeer net help. En ouderling Veldsman gee my die versekering, hy kan aan niks dink wat jou te na kon gekom.
En mevrouw het net blauw seep gevra. Dominee, los my maar een bietjie. Ek het 'n swaar stryd. Ek gaan nie daaroor praat nie. Ek voel baie beswaar, dominee. Baie beswaar. Broer. Nee, broer. So bot het ek hom nog nooit gesien. Hy kan maar so agterend in die jeuk wees, dominee. Maar hy het 'n goeie hart. Jy is een goeie man, broer Velsman. Waar die ene sonde doen, maar ek probeer dat. Môre, Genis. Môre, Velsman. Môre, Genis. So gaan het toe. Nooit in die kerk nie, praat nie met Veldsmann en Letty nie, nagmaal gebruik hy nie, hy sê geen woord nie, tot nuwe jaar toe, middernagdienst toe. Veldie, maar hy sal hom seker middernagdienst toe kom. Ek weet nie met jy. Maar hy is moes daarom nog nie heeltemal 'n heide nie. Ek meen, Fien is die begin van die jaar dood, haar naam moet gelees word, hy kan het moes nooit in oorleving doen nie. As die man net wil praat, dat hy so daarom geweet wat ek of Letty kie verbrou het. Dink jy sal kom? Genis, jy kan hom maar spring soos jy wil. En jy kan hom maar beswaard speel soos jy lekker kry. Maar ek sê vir jou vandag, jy doen dit nie aan oorlevie nie. Mette, jy veroordeel my vandag. Jy meet met 'n maat waarin jy gemeet gaan word. Maar jy weet nie wat diepe worsteling ek het. Ek dink nie aan jou nie, ek dink aan oorlevie. Hoe kan jy nie in die kerk wees as die name van die gestorwenes gelees word nie? Het Fien dit nou verdien, toe sê my. Het die deedlike vrou wat al die jare jou draadwerk opgevreet het nou verdien om haar naam gelees te kry en jy is nie eers daar nie? Toe was sy nou 'n goeie vrou of was sy nie? Ai, Mietie. Ek sê jou net. Ek sal sien. Sal sien. Ek skaam my. Dis is nie hier nie. En hy loop sit heel agter. Waar hy maar altyd voor gesit het. Ook maar 'n bietjie om deur die mense gesien te word, jy weet. Maar heel agter op 'n hoopie daar op sy eie. Man, 'n ou dominee vat altyd vir die middernagdiens die begrafnistekste. Oor dood, waar is jou angel en so. Maar nie die nuwe ene nie. Nee, hy wil ons aanpraat vir die jaar wat voorlê.
En hy vat die teks van dat jy die goed wat jou laat struikel moet wegwerp. Jou oog en jou hand. Ek het ook altyd gewonder wie van ons gaan heel rondloop as ons dit moet doen. Maar ek sien genisse daar en hy kry kleur op kleur. Nou, ek het mos al gesê, doen net een manier om een ding so voor te skilder. En hoe meer hy praat van die afkap van die hande en die uitdruk van die oë, hoe regop is dit genis. Nou nie dat ek loer nie, maar ek ben mens het mos daarom oë. Die broer daarachter staan? Ja, dominee, ek staan. Hoe kom, broer? Ek is beswaard. As dominee net die oorlede vrou sy naam sal lees. Goed, broer. Gedurende die jaar het ons ontval Levina Johanna Genis gebore Spaarwater in die ouderdom van 41 jaar. Ek sal die ander later lees en gaan nou voort. Dank u dan. Broer Velsman, vanavond moet ons die ding net om uitkry. Hy is baie bot oor die ding, dominee. Maak oop, Genis, is ek en dominee. Maak oop, maar ons kom in liefde en vrede. Ons weet iets hier binne. Asseblief, broer. Veldsman sê my later, het was een vreselijke gezicht om die man so te sien. En dominee moes die hele ding uit om uittorn. Dominee, as ek die goeie wil, het ek al klaar moeilikheid, dominee. Dit is maar menselijk, broer. Dominee, daar was een paar preke wat my verjaar baie hard geslaan het, dominee. Nou, maar wat is het, broer? Dominee, daarie van na een vrou kyk om haar te begeer, is baie verskrikkelijk vir een man van my natuur, dominee. Een mens kan maar net daarteen vegou, broer. Ja, maar dominee, ek het nie die gawe van onthouding met die psalmdichter van praat nie. Paulus, dat is dan maar, broer Velsman. Nou, broer Genis, jy dan nou een begeerte wat jou pla. En Velsman sê my, hy val amper op sy rug toe Genis met die ding uitkom. Vandat hy toe al die tyd vir Letty so begeer het. Vreselik. Wil jy dat broer Velsman so 'n bietjie een kant toe staan, broer Genis? Nee, dominee. My broer, 70 maal 7. Jong, Aletta is een mooie mens. My gedachte sondig ook seker. Broer, nou waarom nou vanavond die diens onderbreek en wegloop? Ons is allemaal sondaars. En die prediking is vir sondaars. Vir my ook. Niemand is sonder sonde. Maar dominee, verstaan nog nie. Ek het nou hierdie moeilikheid met die begeerendhede. Wees jou net, ne? Veldie. Mansmense is maar vuil goed, ne? Oor al die Delilahs op ons, is die. En al die Potifar vrouens. Maar ek sê vir jou, elke nieuwejaarsdienst het Genis vir my ontstag, vir altyd. Jy moet Letty oor die ding hoor. Wees jou net, ne? Ja,
Die mens is een wonderlijke ding met die. Ja. Ach ja. Nou zou die van Vierinkie nou al terug wees? Jong Mietie, jy ken vir ou koos, ek ken vir ou koos, Veldsman ken vir ou koos, en die van Vierinkie ken vir ou koos. Jy sal die van Vierinkie nie weer sien. Hy het geloof nou die dag skelm hier by sy maag gekuier, maar ook was het nie geweet. Nee? Letty sê my Oostefina sê hy was so stil hier. Ja nee, met ook was het moord wees as hy die mannetje nie aan te kry. Jy weet, as jy nou vir ook was ken soos ons hem ken, as het vreselik. As ook was daar tussen in die vure te kere gaan met sy warme eisters, dan voel het vir jou die kyk in die warm plek in. Die poorte daar verdoemen is, soos hy nou daar aangaan, een vloek en skel en doen en op die volk skree. Half kaal ook nog, en sweterig, maar ek wil nie praat nie. Hier moet warm, hier moet warm, want ze warm is die warm. Warm hier, jy moet skille. Ek jou recht, hè. Zo ja. Bijt daar, bijt daar, bijt daar, bijt daar, bijt daar, bijt daar. Compleet die warm plek. Vreselijk. Iemand wat met eisterwerk sal baie genade moet kry om deur die oog van die naald te kom. Jy verniet as uit sy vrou uit nie. Laat ons nie oordeel nie, Mietie. En net bly, ek is nie die van Vierinkie nie. Ja, soek jy leed. Môre, Koos. Môre. Net verbygestap en ingeloer. Jylle drie loer te veel vir ander mense, man. Ons het net kom verneem of die van Vierinkie dalk al hier was. Wat? Dat hy hier kom? Dat hy sy vervlakse bakkies hier wees? O nee, nou was hy seker nog nie hier nie. Daar loop ons maar weer, Koos. Ja, loop. Kom, kom, kom hier, kom. Hier, kom, kom, kom. Wil nie so sê, kom hier, kom. Ek sê, kom. Tale, die tale. Nee, vir die volgende uur gaan hy om verbeel elke stukkie warm eister is die van Vierinkie se sneetjie. Partykeer dink ek ons moes die klein niksweerd se lewe nie gered het nie. Ons moes ou Koos maar laat begaan het. Ja, uit hom het sal nie baie goed voortkom nie. Nee, jong, daai hele spul van virus was maar so niks werd. Van kleins af al. En dat hy nog op Engels gevloek op. Wie, ek onthou, hy was maar so groot, toe gooi hy al ruit te stikkend en hol weg. Geknyp ook. Sien nie van Lali pimpel en pers geknyp. Ek het hom baie sommer gevangen, gewiks. Voeter, voeter, my voeter.
Nu toe die van vierentjie nou so opgeskoot is, is die spul hier stad toe. Ons sit eendag so hier op die koöperasie stoep en gesels en het was nou ek en Genus en Veldsmann. Kom meneertjie hier aangesit met 'n ysklike dure motorfiets, breed van die brek. Marag Antie, Marag om Genus, Marag om Veldsmann. Dag Sarah. Ja, Marag Sarah. Smart, joh. 650. Wat soek jy hier, Sal? Ja, maar kom maar bietjie terug. Maar is bietjie alleen op die plek, joh. Wat is nou ewe skielik verkeerd in die dorp? As 'n man die stad gewoond is, is dit te stil in die stad, ai van Omele. Wat gaan hier aan? Niks vir 'n jong mens om te doen. Nou, wat het jy in die stad gedoen, Sarel? In die fabriekant met die. Lekker werk gehad, baie gedans, uitgegaan en goed. Goeie lewe om Veldsmann. Maar wat soek jy dan hier as Kanaan dan so lekker is? Ja, is maar mal. Lig hy, soos altyd sê. Mense het gesê dit was diamante of aanranding of iets. Maar ek sê, waar kry jy van vierentjie wat hier weg is onder 'n naal om te krap, iewe skielik geld om met 'n ysklike dure motorfiets rond te ry? Maar ek is nie iemand praat nie. En Genus sê nog soos hy met daai masjien aangaan, gaan hy nog 'n kind doodry of iets. Man, maar die ding met ou Koos gebeur hier reg voor ons oë. So 'n middag 5:00 voeter die van vierentjie hier op en af in die straat, op en af. Hy gaan nog iemand doodry. Hoë respekte vir ander mense. Mag is dit iemand dan nie self op ore nie. Skui. Hoe is hy, my jong? Vita is Vita. Hy is 'n geleerde aap. Iets sal moet gedoen word. Maar jy ontstig al wat leef en beef op hierdie dorp. Gewoon is al ooit weer hier leen. Kan jy nie maar op een ander plek ontdek? Ek doe niks verkeerd. Ek sê nou vir jou, jy hou nou hier op. Ek hou die publieke pad gekoop. Die fiets gekoop en betaal en my license is opbetaal. As ek vir Betty wil wys ons een fiets in die stad broadside, dan doen ek het. Jy gaat moeilikheid optel. Wat wie my gaan geef? As ek my sonne nie ontsien nie. Dan doen oom wat? Ek is Sarel van Vierne, ek sal in die straat reis as ek wil. So klein vloek. Simmels jong, simmels. En toe die klein vloek nou hier so op en af, sien ons ou Koos bring sy jersey koeitjies in vir die melk. Baie gesê, jersey koei is al wat ou Koos kan lief hê, want hy is erg oor die diere. Hulle is al waar op hy nie vloek nie. Al laster hy so op amal om hom, en boontoe ook nog. Hier sien die trek 650 cc weg. Ja, Sarelkie. Watch. Jong, as ek Koos hier kom, is die van vierentjie dood, al is hy dood. Ek moet gaan keer. Nee, my voedie. My koeie, my jerseys,
Vandaag is hij dood, Koos, wat denk jou? Leg jij mijn pad in, man? Koos, hij is toch al dood, Koos? Ik kan gelukkig niet zo'n zes. Koos! Ik denk ik moet gaan hulp zoeken. Kom help, magisch is jy alweer bang. O, Sarah, ek jou so lief gehad. Gee pad, Patty, as ou Koos nou hier kom vry, hy lyk na jou. Klein vloek leef. Bly stil, Patty. Genis vat daar by die kopkant, dat ons hom by die koperasie kry. Wag. Veldsmann sal nie vir ou Koos kan tee hou nie. Gee pad daar, man, jylle kan later vry. Stoep toe. Dit is my koe daar, Koos. Wag nou, as ek blief, Koos. Dit is my doosie daar. Sarah! Oh, pas nou daar, mense. Oh, verstuk. Oh. Weet jy waar ons om hier is? Bessie. Maak toe die deur. Ons het maar die klein vloek se lewer uit. Hemel, maar hy is buite weste. Hy is seker kop voor in die koeie. Ag, Sarah. Dis ou Koos. Hier is Veldsmann. Laat hom inkom. Jong, is vandag moord. Ou Koos is so kwaad, hy vloek nie eers nie. Oh, mens. En hy sny die een koeie keel af. Alle is dood het haar laat lê. Hulle sadel se geluk ou Koos sien eers na die beeste om. Moet ons hom net maar wegsteek. Waar? Sit hom onder die toonbank. Daar sê ons as hy huis toe gevat. Ja. Maar dis lieg. Ag man, genis. Loop liewer as jy boet aan Johanne wil hê. Help ons met julle. 1 2 3 Nou, ek wil net weet maak ek bly. Dis ou Koos. Dis my koeie dood gemaak, hè? Jy moet my koeie dood gemaak. Sarah! Hy het 'n 4-pond hamer by hom. O, Sarah! Hou jy op, o, Sarah, en jy lieg saam. Ook ons gaan vir hom pap slaan. Hom doodmaak? Ja. O, Sarah! Bly stil. Maak oop die deur. Net nou is die ook nog in sy verstand in. Waar is hy? Koos? Waar is hy? Hulle het hom al hier weg, Koos. Waarheen? Sieke hospitaal toe. Dit was my tjus, is geweest. Wat gaan hy nou doen? Waar is my hamer? Waar is my hamer? Hy gaan hem plat met die haren slaan. Plat met die haren. My heb dit zich geweest. Johan is maar kwam. Ik kan niet over jou niet. Mijn hamer. Ja, waar is die hamer, jong? Nee, stel een pomp nie, man. Super hamer. Super hamer voor mij. Die bon. Ja, zie je zo. Nou gaan we ons kort worden. Mijn boy geweest. Dat was een beetje. En mijn hart. En mijn god. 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 Nog. Nog dat die vrek. Waar is je rechter? Hij is dood! Nee, nou is ons meer vrede in die dorp. Hy leef, hy vind nog. Mm-hmm.
meisje kan ons het gaan verstaan. Kom ons haal hem uit. Dank jy, hy leef, Veldie. Lek so met jy. Lek my daar sy asem as Petty dit net om uitdruk nie. Ach, Sarah. Sê jy skort? Nee, jong, die Petty was maar so'n vryerige klein Mary. Sy wil nou opsluit die mannetjie sy af, rubbiekies in sy longe indruk. Ook later in die moeilikheid, maar ek wil nie praat nie. Maar die spilletjie kos ons daar rond sit tot ou Koos sy koeie weggesleep het. Voor ons die mannetjie nog steeds buite Weste agter moet uitsmokkel soos diewe in die nag. Nee, mag iets genis. Nou waar jou bakkie man, die klein vloek is te zwaar. Nou wag julle net hier so. Nou waar denk jy sal ons heen gaan? Shut up. Jy moet nie so hard oor my Sareltjie nie. Ou Koos gaan vir jou hoor en akkoord is sy ente vir hom op baie aanbeeld. O, Sarel. Jy weet net nie. Party mense is so ergernis gebore. Ja nee, jong, hy is die soort wat ongemakkelijk het is te minte sal maak, net om my ergernis te wees tot na die dood. Ja. En as hy nou die geest gee, gaan ons Stefina weer by die diakoniefoeter vir begrafenisgeld. Laat ons maar bly wees, ou Koos is klaar met die lawaaimachine. Ja. Moet nie so sit nie, kom, laat ons hom oplaai. Ach nee man, Becky Lorry hierna toe man. Nee man, die spijkers. Wow, alweer synig, nou ja, toe ja, laat ons laai, die tijd staan nie stil nie. Kan nie op, daar. Sê op, daar. Oop, en is ons. Oop, op julle. Op ons onder my voet uit. Jou julle. Dit lyk nie eindelijk so nie, hy is net buiten Weste. Toe is die finaal oppas dan een gaap en wees maar hy slaap. Sien jy, as kind van die hoofd, die klein vloek is zwaar genoeg. Bosse koeie, ek iets oorgekom. Die twee is dood, kom. Kom hier, klein slaap, kan u weer as staan. Ek kan nie betaal nie. Sarles moet nog een... Ek sal nie betaal nie. Nie met begrafenskoste nog by nie. Hy is nog nie dood, die Stefina. Wees vir ons maar as om die leer te van die bed af met jou vuilpote. Stefina, jy het een zwaar stuk sondigheid hier. Reken jy, ek sal iets moet betaal? Nee, maar ook we soek vir hom, jy sal vir hom moet wegsteek. Oh, sorry. Van die bed af met jou vuilpote. Trek sy skoene uit daar. Oom? Trek sy skoene uit, man. Mas, jy is nog nie getrouwd nie. Maar Antje, kom ons jy so leer nie. Stefina is die eerste verstandige woord wat die kind in haar lewe uitgekry het. Kom, loop julle. Jy ook, Petty. Waar is hy? Waar is hy? Nee, jong. Ek gaan nie my lewe lang met Sarel vlug, soos 'n hoender met 'n stuk pap nie. Koos, hier is hy. Niet die jong. Waar is hy? Wees hom vir my. Kom maar met my. Mens, en nou moet jy ons sien. Jy weet, Stefina het nie groot kamers nie, en sy staan self 'n groot stuk van die plek vol. Maar ou Koos is so sterk soos 'n mal mens. Jonge, ek sê jou dinge is naand so erg dat tot genis die moed het om ergens aan die ou te rem. Maar ou Koos wil net die mannetjie bykom. Vandag vrek jy. Koos! Doe nou Koos! Fees! Koos, daar! Koos, hy kan niks voel nie, man, hy is buiten Weste! Stadig met die hammer, Koos, wil jy my nou ook skend? Wacht, Koos, laat hy eers wakker word, man, hy moet voel die klein swerkater. Ja, dit help nie, nou nie, sal jy eers weet jy vermoor om nie. Ja. Bees! Sarel!
Ik loop nu. Maar roep mij als hij wakker wordt. Genis, je weet, ik denk niet veel van jou oordeel nie. Maar vandaag het jy een redende woord gesprek. Die rede moet zeer met die. Jong, maar nou is rede ook maar een ding wat hy eend het. Daar leer die van vierinkie nou, en ou Koos los nie sy intensie nie. Man, ek is hier so groot as wat ek is. Sak spes. Skryf nou. Nee, jy skuld nog van laas maand. Nee, toe maar Veldie, toe maar. Ja, kom maar. My ragbultonge is af van al die gedra. Ja, ek self ook nie te lekker nie. Ek sit bang ou Koos gaat slaat om sommer so bewusteloos dood. Ons maar aan nou praat. Hier kom die ou nou. Môre, ou Koos. Môre, Koos. Môre, Koos. Het die ander koei daar niks oorgekom nie? Nee. Jy moet maar sê as ons kan help met die slag. Man moet daarom jou karmenaaikie verdien. Ek laat nie aan my diere vreet. Begrawe jy hulle? Klaar, begrawe. Ek loop. Wil jy dan meer? Hey, mors. Toch iets van haar hart te noem. Maar elke dag, dan nou verneem ou Koos of Sarah al wakker is. Want die bly slaap soos 'n babietjie skoon buitewester. Al het die van Veldspan sê een môre, ou Stefina sê, ja, sy verstaan die buitewester nie. Want Sarah het wakker geword. Maar toe hy hoor ou Koos se koeie is dood en ou Koos soek hom, toe slaat hy net daar weer om. En hy kom net so bietjie by dat sy hom kan voer. En Veldspan het weer 'n ander storie. Nee, Dominee het hom toe gaan besoek. Nog steeds bewusteloos. Nou maar dan, gaan ons maar weer, mevrou. Goed, Dominee. Dankie, Jong Sarel, jy moet maar liever buiten Westen blij, want as ook Koos jou die handen kree, is jy keihans. Een Veldspan sê, toe hy om dit sê, toe word hy selfde bewusteloze mens bloedrooi. Ja, Koos, wat maak jy nie so? Jy vir my kop spel, Bita. Ek sê vir jou ingewer, sê jy eers wat jy met die dier gaan aanvang. Sy bek toespel en op Sarel gooi. En ek dink hy lieg dat hy buite Wester is. Wag, ek soek net gauw vir jou kopspel. Nogal een mooie, waar kry jy om? Achter die stoor. Kom gooi hem nie sommer so op Sarel nie. Dat laat my nie laat voorspring van die slang nie. Hier is dat, hou net die ding van my al weg. En Genis het toe gaan waarskie. En die van vierentjie is so bewusteloos hier weg. Hy is toe weg, sê Genis my. Jong, met die. As ek nou moet kies tussen ou Koos en 'n slang, dan vat ek die slang. Die het 'n buitekasie met 'n slang. Ja, wys jou net, ne? Wys jou. Thank you.
Julle sal vir julle nooit raai wie prinsipaal van die skool word nie. Nou wie sal dit wees? Ek weet wie die skoolkommissie aanbeveel het, maar ek ken my departement. Hulle doens maar enigiets. Jy sal jou Hannes aanslaan. Nou wie? Toe nou met die... Miskien sal Genis nie baie van die dinge hou nie. Nou hoe? Langietjie, Langietjie van Staden. Langietjie? Wees jou net weer die departement. Dag, jy sal nie van die ding hou nie. Dit gaan nie goeie werk afgeen nie. Maar die departement moet mos weer die man kan nie goeie werk afgeen nie. Meen, knaand met die achterhand in die juk. En die man is soos een vark in een draad. Hy sal aanhou en aanhou tot enig iets na het meegee. Nee, magies hier, gaan gerus op die dorp wees met die man nie. Ek gaan protesteer. Die commissie het Valpiet Goos in eerste keuse gemaakt. Nee, mense, ek stem nie weer vir die regering nie. Langetjie van Staden bid jou aan. Ag, stadig nou, Genis. Ons word allemaal ouder en verstandiger. Tot jy op. Nee, van die verstandiger weet ek nou nie so mooi nie. Maar as die ding van die hoenders veld, het is die dat hy so te kere gaan. Los jy my en die hoenders uit, Mietie. Julle sal sien wat hier gaan gebeur. Langetjie is een beduivelde mens, koppig. Maar spot maar oor die hoenders. Vriendskap is mos vir julle niks werd nie, niks. Niks. Hoenders, Veldie, nog altyd die hoenders. Hy sal nie die hoenders vergeet nie. Oeh, mens, dit was 'n ding met die hoenders. Ach, dit was so... Veldie, wanneer was die ding met die hoenders? So, seker 5 jaar gelede al. Oorlefien was nog op die been. Eventwel, toe was die ding met die hoenders. Ach man, ek sal my nooit vergeet nie. Die ding het net hier op hierdie selfde plek begin. Die plek het 'n jaar na die tyd nog na hoender geryk. Eventwel, Genis toe aan die groot meneer speel. Sien, 'n langetjie van Staden nou hier skool. Hy sit by, maak sy fietse puncture reg, sien. En, Veldie, was jy by die dag met die kontrak hier? Sal het nooit vergeet nie. Meneer van Staden, die mense dink die handel is net vir eie gewin. Woekerwins. Maar dis nie so nie. Dis 'n diens. Gemeenskapsdiens. Naaste diens. Soos die onderwys. Nee, seker so. Wat sou die dorp gewees het sonder die plaaslike handel, vraag ek jou? Waar sou die mense moes hier in ry vir hulle lewensmiddele? Dis 'n diens. Dis 'n waarde. Nee, so erg is het daarmee. Handelaars doen dit net om te eet, dis maar al. Nee, dis die soort handelaar. Vat nou maar vir my. My gesig is my waarborg. Liederlike waarborg, aan Veldie. En waar, vraag ek jou, waar kan die plaaslike produk bemark word? By my. Vat nou maar hoenders. Wie koop en stuur weg en lever die diens? Ek, die plaaslike handelaar, ek. Dis gaan waarborg nie. Oom betaal wat oom pas en oom koop net soveel as oom wil. Wat? Ek sal alle plaaslike produkte koop. 10 heersende prys. Bring jy my net 'n hoender en ek waarborg jou ek koop om 10 heersende prys. Dus, oom sal elke hoender wat ek koop, 10 heersende prys koop. Sê oom het hier voor al die getuies. Ek waarborg dit, wetlik. Met my eer as handelaar. Ek sê jou 'n mondelinge kontrak gee daarvoor. Mens, en so is dit die een woord oor die ander. Een Genis waarborg hoog en laag en hy sweer blauw. Hy sal elke hoender wat langetjie bring koop. En die twee is naam kwaad hier uit mekaar. En ek sê nou vir jou, elke hoender wat jy vir my aanbring sal ek by jou koop. Ek waarborg dit en dis nou klaar. Stel hom slang. Mislike pedagoog. Ach kom, kalbeer toch nou Genis. Man, in Veldsmond sê altyd hulle moet onderwijzers werk vir hulle handig hier oor naweke en vakanties. Want dan broei hulle allerhande goed uit. Maar maandagmiddag na skool kom Langetjie hier om die hoek met 2 hoenders aan die pote. En die meneer van Staden? Hoenders. Kan ek sien, maar is dit nodig om die goed so onderste bo te dra? Mens dra hoenders so. Maar die goed het al bloeddruk. Hulle het mos nie bek om mee te praat nie. Ek soek getuies. Vir wat nou? Dat hom Genis sal koop. Genis, is 2 hoenders.
Sê nou voor getuies, wat is die heersende prijs vir so'n hoender? 5 shillings elk. En oom sal vat wat ek kan lewer. Ek waarborg. Julle is my getuies, 'n mondelinge kontrak. Die plaaslike handel waarborg. 5 shillings, 10 shillings. Hey, ek bring nog. Bring almal wat jy het. Ek waarborg. Nou is hulle sien. Oeh, magies. Veldman? Vandaag is die dinge. Genus? Genus? Nee? Kijk aan. Toe om genis, is jou ander hoenders. Nee, my mag die van staan. Jy moet nie simpel word nie, koop gaan al die hoenders. Kontrak. Maar waar gaan ek die goed hou? Wat gaan ek met hulle maak? Vir die goed Johannesburg. Ons het ooreengekom oor die heersende prys. 5 sielingse hoender. Hier is hulle. Kom ons tel. Maar ek het net van plaaslike hoenders gepraat. Ek kan die hele wêreldse hoenders hier verhandel nie. Ek weier om my so te laat vang. Mondelinge kontrak. Sê langiekie my later. Hy het die spul op 'n bankrot hoenderbattery in Natal vir 'n appel en 'n ei gekoop. Want hy dacht die geplaaslike handel raak nou te veel. Maar genis weier om te koop, hy sê dis die sy hoenders nie, want dis die plaaslike hoenders nie. En langiekie sê dit is. Oom kan nie so sê nie, ek het al my geld in die hoenders. Ek gee nie om wat so geld jy daarin gesteek het nie. Ek sê vir jou, ek wil nie goed nie hê nie. Oom, 'n kontrak is 'n kontrak en jy het gesê jy gaan die kontrak nou hou jou vinger van my gesig uit my gesig uit nie. Jy gee respek vir ou mense. Dit gaan nie oor respek vir ou mense. Ek gee nie, ek wil niks te doen hê met hierdie hoenders vir jou nie. Jy sal hulle vat. Ek sal hulle nog te doen vat. Jy sê jy gaan nou vat jy. Gaan bas jy. Staan die goed na aan die tweede dag af voor die winkel. Maar is sy hoenders, dat hy vir hulle kos gee. Maar is sy hoenders, ek gaan hulle nie water gee nie, wat het ek met vreemde hoenders te doen? Dis die plaaslike hoenders. Duivel om wie se hoenders het is nie. Ek sal nie tussen na die goed vrek van honger en dors nie. Dink jy doen jy? Ek ga julle albei aankla vir diere mishandel. En ek ga getuig dat jy mondelinge kontrakte nie nakom nie. Jy, wat genis is. Maar dis my mielies. En met Veldman toe kwaad, en ek ook nie lekker nie, moet genis toe maar koop. Mens, en toe sien hoenders op die dorp. In die tuine en in die straat en op die dakke.
gaan allemaal slag maar so'n bietjie uit. En elke dag daar's Genis hier weg met 'n spul. En elke aand dan kom hy onverrigte sake terug. Mens, as dit kooktyd word, ryk jy net hoender. Tot so'n Pieter se kry sy spulletjie vet. Net Genis is met die hoendersmousery aan 'n kondisie verloor. Met die hoender is as ek hom in die hande kry, dan doen ek hom iets. Ek ga huis toe. Toe laai af dan. Daar kom my aan die adder van Satan. Die man wat van my hoendersmous gemaak het. Opvoeder noem hy hom. Oom Genis. Ek praat nie meer. Oom, dinge kan nie so aangaan nie. Natuurlijk kan hy nie so aangaan nie. Jy het vreemde hoenders hier ingebring. Jy's 'n adder gebroedsel. Jy's 'n skelm. Oom, moet my nie beledig nie. Jy's ander kant beledig uit. Oom, ek wou help. Maar as oom my gaan beledig, dan sal ek vir oom maar moet verklaar. Verklaar? By die raad. Vir wat? Gesondheidstoestande. En gaan beheer oor huisdiere nie. Wat? Vloeksteen? Delilah se kuif? Net so, Delilah se kuif. Sou die woord sê Delilah het 'n kuif gedra, Veldie? Nie weet ek van weet nie, Mietie. Maar Genis is nie meer homself nie. Mens? Genis is toe by die munisipale aangekla. En so een ding met die ander het Langetjie die goed toe omtrent verniet teruggekoop. En hy het die skoolkinders die goed laat vang en hy het hulle hier weg met lorries. Slim vir 'n onderwyser, sê Veldsmann my. Adder. 'N Hoenderadder. Genis, wat is die Delilah se kuif wat jy van gepraat het? Delilah se kuif? Ek weet niks daarvan nie. Ek gaan vir Langetjie verklaar, hy gebruik skoolkinders om hoenders te vang. Ek 'n Langetjie se trek. Moet wees. Prinsipaal, né? Adder. Beswaard. Die hoenders sit nog in sy klop. Jong. En hier kom Langetjie toe aan prinsipaal. En Genis se gal is dik. Praat nie met mekaar nie, vyandskap verskriklik. Doen nie praat met altwee niks. Jong, en hier op 'n dag, ag ek dink dit was nie 3 maande nadat Langetjie terug is nie, begin die ding van voor af. Genis toe Wewenaar sien vry die hele distrik vol in burgemeester. En Langetjie stig belastingbetalersvereniging uit die bloute. Nou wat vir 'n ding is die belastingbetalersvereniging nou voor? Wakende oogie, meneer Veldsmann, wakende oogie. Ons het al genoeg wakende oogies hier. Jy kan nie meer bou soos jy wil nie, jy kan nie aanhou wat jy wil nie. Nee, ek sien daarvoor nie. Nee. Maar dis om 'n wakende oogie te hou oor die raad, meneer Veldsmann. Wel, is dan baas. Ja, maar wie kyk dat hulle nie oor die tou trap nie? En waar is die nou op pad heen? Vry. Gaan rus of dier in die aalnag die distrik in. So hoor ek. Nou, die belastingbetalersvereniging. Hoe gaan hulle nou die munisipaal dop hou? Wanpraktyke en misbruike. En dan kan hulle hulle eie kandidaate stel. Ek hoor hier's ernstige wanpraktyke in die dorp. Ag, het ek liever loop. Kandidaate, nee. Die vent wil ons oorneem, Mietie. Vandag gaan we die skoolkinders laat uitweet van die vergadering. Goeienaand, vriende. Baie welkom hier. Dis vanavond vir my as burgemeester van hierdie dorp 'n besondere geleentheid om die stichting van 'n belastingbetalersvereniging te kan lei. Verskoon my, meneer Genis, maar jy het niks by hierdie saak verloor nie. Dis 'n saak vir die belastingbetalers van die dorp en nie vir die burgemeester nie. En van wanneer af is ek nie 'n belastingbetaler nie, van wanneer af? Net soos enigiemand anders op hierdie dorp het ek ook my siviele regte. Jy kan die vergadering bywoon, maar niemand het jou tot voorsitter gekies nie. Wie het jou gekies?
Ek het die vergadering belê. En ek het dit belê omdat hier dinge op die dorp is waarvan ek nie hou nie. Ek wil die belastingbetalers inlig oor ongeruimdhede wat aangaan in die dorp. Wanpraktyke, soos deur ons geagte burgemeester. Dus, jy kan nie vanaand voorsit nie, want jy is gediskrediteer. Dis beter dat jy die vergadering verlaat. Dis my vergadering met die belastingbetalers wat vrywillig hier is. Jy is wat my betref gediskrediteer. Wie is gediskrediteer? Jy. Wat se ding is die gediskrediteer? Genus het baie foute waar hy betaal sy skuld. Ek sal verduidelik as Genus geloop het. Nou maar goed. As ek nie meer goed genoeg is na al die jare diens aan die plek nie. Goed. Maar al julle wat hier bly sit, julle sal nog agterkom wat Genus vir die plek beteken. Julle sal sien, langetjie van Staden is 'n paradys adder in die dorp. Ek voel net, dit kan nie so aangaan nie, vriende. Dis met groot ontsteltenis dat ek sedert my terugkoms allerlei ongeruimdhede hier in die dorpsbestuur ontdek het. Nou vir wat jaag jy Genus met jou gediskreditasie storie in die vergadering uit? Maar is oor sy dinge dat ons vanaand net by mekaar is. Nou maar sê, nou reg het jy die man verbrou het. Wat se gelul met gediskreditasie is dit? Nou maar goed, as meneer Veldsmann nou wil weet. Die burgemeester maak op wederregtelike wyse gebruik van die raad se vervoergeriewe. Dit is my eerste beswaar. Jong van Staden, so ver as wat ek weet, het hierdie dorp die ou lorry in die bakkie in die nag wag. En die twee skotskarre en 'n paar kruiwagens wat ons almal leen. Nou wat se vervoergeriewe is die wat Genus so misbruik? Dis vir my swaar om dit te moet sê, mevrou. Maar die burgemeester wen die raad se bakkie vir privaat doeleindes aan. Bewys dit. Maar die mense is nie blind nie. Aand vir aand is die burgemeester hierdie dorp uit, dan met sy bakkie en dan met die raad se bakkie. En wat gemaak hy in die distrik met die raad se bakkie? Beslis nie raadsake nie. Ag jong, hy gaan vry maar sommer so. Ek het dit nie gesê nie. Maar ek het dop gehou. Die burgemeester gooi nie self petrol in die raad se bakkie nie. Nee. Daar word op raadskoste uit die sakke van die belastingbetalers, ons sakke, gekerjakker. Julle ken vir Filemon. Hy woon langs die grootpad. Ek het hom gevra om Genus dop te hou en aan my te rapporteer. Dis spioen. Bly jy hier uit? Ek sê jou prosedeer vir naamskending van staat. Ek sal my eie vergadering hou, en dan sal ek jou swart smeer. Van die hoenders af tot nou, dat die mense jou kan ken. Julle sal hoor van my vergadering. Die hoenders was 'n wettelike transaksie. Wag julle maar net, julle ondankbares. Na al my jare diens. Ek erg my sommer. Man, maar nou ken jy mos 'n mens. Al die wat nou al die jare so aan Genus gelek het vir 'n dingetjie hier en 'n gunsie daar, dis toe ewe skielik langetjie mense. Vreeslik geskok oor Genus nou sy posisie so misbruik en nie. Vervoer geriewe bid jou aan. Almal gaan toe vir langetjie stem, want daar staan toe sien met al wat lief en beef van sy kant, tot die wat vir Genus geld skuld. Jong Genus, jy het ons met langetjie se vergadering 'n vergadering gebloem. Nou wanneer kom die? Wag maar, Veldsmann. Wag jy maar. Die verkiesing kom nader, die mense is ene langetjie. Wag maar, Mietie. Maar het jy nou op raadskoste loop rondry? Beswaard. Maar nie 'n woord van ja of nee nie. Dis 'n snaaks man daai Veldie. Wag ons nou sien. En hier op 'n dag kom Veldsmann aangesuiker. Genus wil ons sien. Mietie. Kom. Genus hou sy vergadering by sy winkel. Wag, ek kom. Dit moet ek sien. Ek het julle by mekaar geroep, vriende. Om die ding van nou die aand eens en vir altyd uit die wêreld te maak.
Langetjie van Staden het mij uitgemaak voor alles wat slecht is. En jullie het daar gesit en naar hem geluister. Alsof ik nog nooit een leven van dienst aan die dorp gegeven. Goed, hier is jullie werk. Bladzij 24, sommer 1 tot 15 en gaan met hulle. Nou. Ja, meneer Buys. Oh, genis een vergadering bij die winkel. Oh, dank je. Ga aan met jullie werk. Ik is nou terug. Maar stank voor dank is deel van die civiele leven. En nou vraag jullie... Oh, hier is onze schoolhoof ook. Ik dacht die departement betaal om hem bij die school te doen. Maar laat het nou maar daar. Kom jullie nou saam met my na Langekie van Staden se getuie toe. Jong en hier tou al wat leef en beef agter genis aan skool toe. En by Langekie se draad maak hy ons staan. En daar's niks. Net ou Filemon staan daar in die tuin rondspit. Ja, kom nader, kom nader. Wat sien jullie? Huh? Nee, julle sal ons niks sien nie. Julle het ons nie genis om vir julle te kyk nie. Verskoon my. Kyk maar deur kom. Nou moet nie so op my hek ry nie. Filemon. Bas. Kom hier. Filemon, vir wie werk jy daar? Vir Bas Langetjie, Bas. Hy het jou al jou gasie gekry. Ja, Bas, dis die einde van die maand. Wys bietjie daai check. Moenie wys nie. O, hy moenie. Hy hoef nie. Daardie check kom van die departement af. En vir wie werk Filemon? Een Langetjie van Staden se tuin. En wie betaal hom om op my te spioen? Vraag ik jullie? Jong, en toe genis dreig om bij die departement en die schoolcommissie en die inspecteur te gaan verklaar, toe raak daar hyzelfde langetjie zo maks als een langetjie. En hy sê genis vat dinge te erg op, hy is een man vir vrede, hy staan nie meer. En toe sit makkelijk 2-3 weke die groenhoed versoening en genis wen die verkiesing. Netjies gedoen, Veldie. Netjies. Vir my wonderlik dat genis tot vandag toe die boe of ba hoef te gesê het oor hy met die munisipaal se lorrietjie bevryd was nie. Is jou? Slim. Slim. Baie slim. Thank you.
Ek sê nog altyd, dis net Edenoids wat hulle so kan laat lug skep. Vir my is dit meer of hulle hyg. Dis die wat ek sê, Edenoids. Sou hulle daarom 'n lewensverwagting aan hê? So van stoutig mense dink die natuur sal so ding wil stopsit. Natuur sal eers vir soen moet stopsit. Ja, daar's niks met sy natuur verkeerd nie. Ja, kyk nou net. Hy die arme bloetjies. Soen Pieterse het 6 gehad. Toe het 1 uit die troppie uit verdrink. In 'n sementdam vreeslik. Hy het nogal soentjie geheet na sy pa Soen Pieterse. Almal behalwe die een so aardig dom met die oop bekkie so. En dan moet jy die kopery sien. Wat wil jy hê? Van daai auntie. Hoeveel geld het jy? Soveel, auntie. Ja, maar dan moet jy maar van daai vat, wil jy hê? Ja, auntie. Hy is vir my so aardig. Kan ek 2 stukkies drop asseblief, tannie? 2 stukkies drop. Hoe gaan dit in die skool, dingetjie? Goed, dankie, tannie. En met hulle? Hulle sukkel partykeer, bietjie, tannie. Kom. Is 'n pragt van 'n kind. Ja. Nie vir nie die mense begin praat oor Sien Pieterse nie. Dis vir my baie aardig dat Sien so beskinder word oor dingetjie. Wat verwag jy? 5 dom oop bekkies en 'n mooietjie tussenin. Iewers is iets nie lekker nie. Hy genus. Mense kan nou dink, maar mense sê dit nie sommer so nie. Maar mense het daarom oë in jou kop ook. Hy weet, ek is gewoon nat gesweet as ek die spulletjies so deurgekyk het. Die wat dingetjie so mooi lyk, teen die ander sien. En hoe sy slim is. Is een van die ander al deurstander die? Nee, hulle koppe het lyk dit my net af was geslaan. Arme bloetjies. Man, ek stel my nog soos gister voor. Ons praat nog so oor dingetjie wat so mooi uitgekom het. Kom so in Pieter se weer met die spulletjie hier verby. Dag. Jy weet, soon, ek sê jou gesin nooit verstaan. Wat is dit dan nou weer skielik? Maar dis nie moeilikheid nie. Dis net dat dingetjie so mooi 'n kind is. Meen, kyk nou na die ander en dan kyk jy na haar. Jy sal nooit sê jy het haar ook geteel nie. Wat bedoel jy? Dis net dat jy meer op die ander spulletjie trek. Jy weet, ek wou jou gevra het waar is jou teelsel, as jy sal weet waar hulle is. Moenie my beledig. Maar los dit nou. Al wat genus vir jou sê is dat dingetjie so uitsonderlike mooie kind is. Wat fout met die ander? Edenoids. Nee man, daar's niks verkeerd met die ander dees. Is dit dat dingetjie so mooi is? Wat Edenoids sê dan? Oor my kop. Is hy nog so slim in die skool? Ons gaan goed met haar. Is net dat sy so gril. Gril? Die kind gril mos vreeslik. Nou van wat gril sy so? Want ek verstaan die ding nou nie so mooi nie is. Almal vrol moes maar as jy met 'n klip op 'n sinkplaat krap of op papier met 'n mes nie. Maar sy gril so van blom. Nou hoe? Hey, dingetjie, kom ek hier? Moet nou nie weer met die kind sukkel. Ek vra maar net, man. Oom? Wat se grillery is die wat ek van hoor? Sommer, oom. Kan dit nie help nie. Nou, vir wat laat die blomme jou so gril? Meisie kinders hou mos van blomme. Net as hulle seer kry, oom. Maar blomme kry mos nie seer. Hoe weet jy hulle kry seer? Hulle skree, oom. Wat? Los dit nou. Stel jou net die remoer voor wat Lucerns nou moet afgee. Toe nou genus. Hey, los my plant. Kan jy hoor as ek hom wurg? Asseblief, oom, sit ek bang, oom, asseblief. Nee, hier my plant. Dankie, Tannie.
Jy het geen gevoelendheid in jou nie genis. Kom dingetjie. Wat weet jy van my gevoelendhede? Die hele distrik se wedervrouens weet wat dit is. Sê hy jou genis. Nou is die enigste mooi kind nog mal op. Ek weet nie. Het voel al vir my of daar ek hem terecht deur my kyk. Sommer weer op Pieter se maligheid. Het sieke maar elkeen een streep gehad, arme bloeitjies. Veldsman sê my juist, ach, man, so 2 dae later sê Veldsman my, sit hy een vis vang by die kuile. En die span Pietersekies kom daar rondspeel, jy weet soos kinders nou maar is. Nee, los die blomme, asjeblief, man, hulle kry seer. Ek sê julle my lekkers gee. Ek het 2 gevel, asjeblief, man. Los die blomme. Hey, julle bly stil, julle maak die visse skrik. Hulle kan het seker nie help nie. Praat jy nou van hulle? Hulle kan somme ook glad nie verstaan. Party mense is maar so. Hulle weet nie as hulle iets seer maak nie. Die mens nog is maar een pot nasie. Oom? Ek sê maar so. Hoor jy die blomme huil? Ja, oom. Hier in jou oor? Nie eindelijk nie, oom. Meer binnenkant. Hemelkind. Nou, as jy nou hier sit, ek meen, wat hoor jou binnenkant? Ek hoor hoe alles groei na die reen en... Hoor oom die vink? Ja, die hoor ek. Maar ek oom is hoor dat hy blijs uit lente is en dat hy haastig moet nes maak. En net vir ander aan nes maak en wil. Ja. En is lekker vir die gras en die palmiet om aan die modder te suig, te groei en mooi te word. En die son skyn te voel en te buk voor die reen en te swaai in die wind en vir die son te kyk. Ek verwonder my. Oom? Nee, my kind. Jou oom is ook barbot. Maar as ek jou so hoor... Oom is nie soos my boeties en sissies en oom genis nie. Ek is bly jy sê so. Oom is dankbaar. Oom? Ek het 'n versoek om uit die stoel aan die raad te rig voor die vergadering vandag. Meneer die voorzitter, as jy weer oor daardie boom wil begin, maar los het, jy soek net werk vir jou paran. As raadslid Boot is nie die stoel met meer respect aan aanspreek nie, dan sal ek hom by de orde reel. Maar my mag die man! Het is nou raadsvergadering na raadsvergadering na raadsvergadering, wat jy aanhou oor die boomvoeter. Ek sê ons het klaar besluit. Hé, hey, jongens, ou genis se kop nou eers op 'n ding vasgeslaan het, dat ken hy mos geen rus of dierte nie. En sy kop het toe die boom moet uit. En toe sit nou, sê Botus, my raadsvergadering na raadsvergadering se gekarring oor die ding. Die dorp is daaromtrent nog net die klompie ou bome oor. En die verbrande beeste vrede die jong bome klein vrek. Vir wat moet die boom nou afraak? Raadslid Botus moet die stoel aanspreek as hy iets wil sê. Ek praat nou met die man in die stoel. As jy 'n boom wat op die munisipale grond staan wil loop daarna afkap, dan is jy genissie en gaan die burgemeester nie. Ek vra die stadsklerk om my eksepsie te formuleer. O, jy is daar vroeg op. Ja, oom, en dan groei die hele dag die son in. Ek kom ook buitenkant toe en groei die son in. Ek is ook mos een van sy kinders. Gaan al die blomme gaan op en die akkedisse kom leen. Voel staan op en... Is net die aandblomme bly toe, oom? Hoekom maak die aandblomme anders, oom? So die kos sê nie. Maar van die goed lyk het my weet jy meer as ons ander. Ach, is seker om die aand ook iets moet heen. Het soos aandblomme en uile. Moet seker wees. Nou wat dat duivel het die boom jou gemaak?
Maar ek sê dan nou vir die raad vir die hoeveelste keer die voels kom sit in die boom. Man, ons weet voels sit in bome, jy hoef ons dit nie te vertel nie. Maar hulle met permissie op my klante se karre. Moet ek notuleer? Natuurlik. Maar hoe die met permissie? Man, skryf net hulle doen wat voels uit bome uit doen. Maar almal sal dink dis sommer net vlieg. Nou skryf dinges. Hoe spel mens dit? Met een A. Maar die burgemeester het gesê met permissie. Ek is bereid om die met permissie na dinges te laat verander as die raad my dit vir natuurlike doeleinde sal vergun. Nou goed. Maar wat soek jou klante onder die boom? Seker koelte? En nou wil jy die koelte wegvat? Oor die permissie. Moet ek dit weer as dinges notuleer, meneer die burgemeester? Maar dan soek jou klante mos die boom, man. Jy sal maar moet leer dat ander mense nie die goed so raak sien soos jy. Ek is bly die vis het nie gebyt nie. Ek dacht jy sal. Tot ziens jou son, nog al jou termtale. Tot ziens jou veldsman. Tot ziens dingetjie. Is vreselik. Die hartseer. Waardoor jy nog getrek gaan word. En nie alle magtie. Meldtijd is al toeka voorbij en jy staan en voeter nog steeds oor die boom. Ek stel voor ons vandag die vergadering bij klaar. Kap die ding af as jy dan werk vir Johannes soek. Die stadsklerk moet gaan melk voor het heeltemal donker is. Kom. Ek bedank die raad vir hulle inskikkelijkheid. Dan verklaar ek maar die vergadering afgeloop. Jong, dis nou soos ek die ding het. Ek staan die volgende morgen nog met Veldsman en praat oor hy my sê die kind praat sulke wonderbaarlikhede. Ja, Mietjie. Daar is baie dinge wat ek nie verstaan nie. Maar hy klein dingie Pieter se slaat my dronk. Meen dat sy nou soon se kind moet wees. Wat ek moes sê. Maar jy weet, haar madam nooit vir my soos 'n rondloper vrou gelyk nie. Jy slaat seker maar terug na iemand in die familie wat verstand gehad het. En nou ga Genis nou wrachtig waar die boom afkap. Ja. Goed, Johannes, kap net daar hoor, net daar. Ou Boris het donker hier voorbij gevloek gekom. Visser moet loop melk, sê hy, en Genis karring oor die boom. Toe sê die munisipaal naand ja. Ach, laat ek loop kyk. Die Genis sê ek ook altyd waar hy die kan krap nie. Goed, sê dan maar, hè? Ja. Gemaak. Johannes, jy moet boontoe oorkap. As daai tak val, wil ek jy met hier so val. Hierso, sien jy, so af. Genis, moet hy nie liever daar onderkap nie. Daai tak gaan ons jou afdak flenters val, man. Ja, miskien is jou nooi reg, Johannes. Wie is jou ou nooi? Jy was 30 jaar laas in nonnakie gewees. O, Johannes, kap maar daar wat die ou baas gesê het. Wil jy nie kamer verlaat nie? Nee, juffrou, ek wil nie kamer verlaat nie. Nou, wat wil jy huis toe? Die boom, juffrou. Die boom. Wat van die boom? Le Martelon. Hy is bang. Hy roep my.
gaat het nou gaan? Oh, Johannes! Los die boom, asseblief! Los! Kom af daar! Ek sal in die boom, ek hoef niks gemaakt! Kom af daar, Johannes moet kap! Wil hom nie maar die boom los nie? Is jy laf? Kom af daar so! Kom aan, kom nou! Johannes, kap! Ons gaat vallen. Sek, my son en die omsienie, kom al ek jouself daar aan. Asseblief, oom, die boom verlewe, oom, genis! Ek sal my nie dier een Pieter soos een malligheid wat deur nie, kom aan daar so! Kijk wat hy al in jou gevang, kom aan! Jy is een man, die oom is! Kom hier so, ek is nou moeg vir jou, ons is kom! Jy moet skuld en... As jou schuld of wat, dan moet ek jou sleep! Los die schuif, Johannes, asseblief! Is die genoeg in jou, jou broek en jou al dood groet hier nou? Vader jy nog mee hier oor een pap? Kom aan, hou op rem! Kom jou klein geksje geschoten! Veldsmann sê my, hy het nog nooit een mens so gesien nie. Behalwe by dood. En Genis het al geloof bijna vir die juffrou gegooi. Jy moet jou kinders in die skool op, so dat hulle nie gedurende skooltyd met ander mense kom voeder nie. En as jy haar nie nou hier hou nie, dan gaan ek reg het na die inspekteur toe en ek sê vir wat aangaan in die skool. Die juffrou sê my, sy was ontroosbaar. Hulle kon die hele dag niks uit haar kry nie. Kan niemand dit dan hoor nie? Kan niemand dit hoor nie? Ek sê waar bly. En sy het ook gaan steek meer in die skool gevorder nie. Toegeslaan, heeltemal. So 2 dae na die tyd praat ons oor die ding. Nee wat jong, ek sê, almal het 'n streep. En nou sien Pieter se naam daarom ook weer skoon. Geld het jy? Soveel, Antie. Dat so mooi kan my so kan verander. Die ene Pieterse.
als er iets doodgemaak.